Môre julle. Sommer Sari van die Karoo. But it wasn't matter. I'm back. Worry, hierdie video vanmôre, né, is vir almal julle pragtige jong vroue en jong dames daar buite wat in die oggende ook werk toe stap of wat iewers staan by 'n hoek of by 'n winkel of by 'n stop wat wag vir transport. Julle moet versigtig wees, is nou 'n nuwe gevaar hier buite. Construction workers. Ja, ek praat van hy wat so agter op 'n bakkie sit en so in jou lewe inzoom. Hulle, van hulle loop ook nou in die oggend en hulle is gevaarlik. Die manne skiet CV's uit in die oggend dat die moer draai. En ek waarsku julle tog, ek het net tog gehoor hoe een construction worker vir 'n groep dames sê, "Môre my son skyn." Toe giggel al ses van hulle. Al ses giggel vir môre my son skyn. Fok weet wat een is die son skyn. Maar almal gegiggel. Hierdie construction workers is vir jou die vriendelikste, gladste, gevaarlikste in die oggende. En ek moet julle waarsku, want ons almal weet tog. Nie almal van ons is tog so sterkie, hè? Soms struikel ons en dan val ons binne 'n verhouding. So, as my 'n waarskuwing, kyk uit vir die nuwe gevaar. Hy kom in die vorm van safety boots en 'n blou pakkie of privaat klere, aka the construction worker. Die manne staan op in die oggende gereed vir verhoudings. Here, wie so vroeg lus vir 'n ding, hè? So wees versigtig, moenie sê julle gewaarsku nie. Want jy gaan nog een oggend so op pad is van die werk af, huis toe of van die huis af op pad werk toe, en dan loop jy verby construction workers en dan boom, teen lunchtyd is jy in 'n verhouding. Sag julle gewaarsku. Mooi bly hoor, goodbye.